jou was gebore nie. As kom nie geskiet het nie, sou hy my geskiet het. Dis baie slim, meneer Jones. Dis net jammer ek kry die gevoel dat jy hom met opset geskiet het. Dat jy hom wou dood hê. Dit laat my wonder oor jou motiewe. Hoekom? Wat het Steger geweet dat jy hom wou dood hê? Was dit daarom nog die troefkaart? Jy. Jack, ek dink hulle het die punt bereik dat hulle nie meer geduld het nie. Hulle sal ons bloot toesluit. Alles hang af van wat jy kan vertel. Soos wat? Wel, jy het nou die dag ons gesê, daar gaan 'n klomp arrestasies wees en hofsaake. So, jy het al die name en adresse van die mense. Is er nagmerrie, is dit nie? Jy speel met die dood, jy en Hedda. Dis hoekom ons hier is. Want ons lief is vir mekaar. En omdat ons weet dat ons nergens veilig sal wees nie, dis hy ons met julle ooreenkoms aangaan. Wat julle lief is vir mekaar, is jy bereid om jou land te verraai? As jy dit so kras wil stel. Ja. Aflevering is gemaak. Tweeling het die pakkie in rooi gegee. Oor en uit. Baie dankie. Oor en uit. As jy dalk gewonder het, Stegman, dan weet jy nou. Skoppensboer is daar altyd ons groot vriend, Jack Krynauw. Ek het begin met 'n proses van eliminasie. Kyk, ons weet watter soort inligting lek uit. Van politieke opinies tot ministeriële opmerkings tot harde inligting soos exit se missielspesifikasies. As ons aanneem Skoppensboer versorg al die lekkasies, dan moet hy toegang hê tot meer as net exit se sekuriteitskluise. Briljant, son. Nou, my skiet. Wag hier. Ek gaan die polisie haal. Krynauw. Ek wil weet. Hoe gaan hierdie dokument die verraaier uitwys? Wat jy nie weet, is hier nie plan nie, Frits. Nee, ek wil weet. Ek steek hier my nek uit oor 'n ding wat ek nie weet waaroor dit gaan nie. Goed, ek sou sê. Daar's een klein spesifikasie wat op elkeen van hierdie 13 afskrifte verskil. As die KGB dit in die hande kry, sal ons weet wie die verraaier is. Ek is klaar, Christine. Ek is weg by hom. Wat gaan jy nou maak? Hy die land uitkom. Is dit gevaarlik? Alles goed afgeloop? Ja, alles volgens plan. Wat nou van Krynauw? Hy is nie belangrik nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Jy wou die planne van die laksman gehad het. Nou het jy dit. Wat maak dit saak wat hy? Jy het my gesien. Nou ja. As jy my kan uitken, dis dit 'n gevaar vir ons. Ek sal van hom ontslaan met hom. As jy so dink, ek glo nie dis nodig nie. Hy is op die oomblik persona non grata. Hy sal dit nie waag om na die veiligheidsdienste te gaan nie. Dis sy enigste redding. Kyk, hy glo in my. Hy dink ek doen die enigste ding wat ek kan om my lewe te red. Hy's nog verlief op my. Hy sal my oor genoeg kans gee om die land te verlaat, vir jou en vir my. Ek is nie van plan om die land te verlaat nie. Dis jou keuse. Sal hy kom as jy vir hom 'n lokval stel.
Ik denk zo. Is je laatste opdracht is. Meneer Krynauw se kantoor? Furstenberg gaan vir jou 'n koevert met dokumente gee. Dis vir versending op die A-lys. Dis 'n opvang. Die dame Pieter nie stuur dit net uit. Sit neer, is onveilig. Hier is dokumente vir versending op die A-lys. Dis dringend. Aflewering moet brand gereël word. Dis hier by my. Jaapie. Rein. Waar toe? Ek sal beduidelik waar hy in Rein het. Waar is Hedda? Vir Marit, waar is Hedda? Is dit ek wil jy met saam kom sonder enige lawaai of enige teestribbe? Dan ons ek aan vraag is wat ons hier wil vraag. Netjes. Goed. Wat sê jy nou? Hy sal nie terug gaan soontoe nie. Hy is nie so dom nie. Ons moet hom kry, Hedda. Hy is 'n vlieënier. Soos ek hom ken, sal hy nou pad gee. Maar hy sal nie aan Syria toe gaan nie. Almal ken hom daar. Miskien 'n Grand Central of Germiston. Wat gaan julle doen? Jy bly hier wag vir ons. Jy is gereed om te vertrek sodra ons terugkom. Gaan julle hom doodmaak? Geen. Hy was nogal aangenaam, maar as hy moet dood... Ja, hy moet. Wie is jy? Jy het baie slegte geheer, mevrou Bartendorf. Jy is die man wat voor u hier was. Wat deur hier in sekuriteit gekom het, ja. Wat soek jy? Dis verby, mevrou. Fluit, fluit, jou story is uit. Wat bedoel jy? Toe ek verlede keer hier was, het ek dat hier vergeet. Is jy nooit geleer om nie die telefoon vir besigheid te gebruik? Wie is jy? Jy kan jou eie afleidings maak, sekerlik. Nou wil ek vir jou 'n paar vragies vra, mevrou. Meneer Oosthuizen, hierdie man het die perseel binnengekom sonder sekuriteitsklaring. Bel die polisie en vat hom hier weg. Wag 'n bietjie. Spaar jou stories vir die polisie. Jy gaan dit berou, hoor. 'N Mens moet nooit te seker van jou saak wees nie, nee, vermoeding. So jy het al die tyd geweet wie ek is nie? Natuurlik. Vat hom weg, Oosthuizen. Kom.
alles. Baie dankie. Waar is die vrou by die kar gery? Fuck! Waar is die toilet? Ja, sit hom deur. Frits, hallo. Jy het die dokumente versorg. Daar was probleme, ek moet jou dringend sien. Wat se probleme? Ek kan dit nie oor die foon bespreek nie, Jack, dis dringend, ek moet jou net sien. Dit is te gevaarlik. Daar's iets wat jy moet weet. Nou goed, daar's 'n restaurant hier in Kortestraat. Nee, kry my liewers by die kroegie waar ons laas ontmoet het. 2 uur. Nou goed. Do not ask for whom the bell tolls. John Donne. Shakespeare. A Midsummer Night's Dream. Dis Robert, waar is Eric? Uit. Ek het 'n dringende boodskap vir hom. Sê vir hom 2 uur by die kroegie, by Willowvale Teetuin. Die laksman sal daar wees. Ja. Ja. Babylon, herhaal Babylon. Nee, meneer? Ek sal uitwees tot namiddag ete. Ja, meneer, die hoofstuk wag meneer se hoofartikel. Sê van 'n merwe moet dit skryf. Waaroor, meneer? Enige iets, die grondwet, die melkprys, enige iets. Minister wil 'n antwoord hê voor 6:00 vanmiddag. Hy wil vanaand 'n aankondiging in die parlement doen. Julle besigheid is deur die CIA opgevlek. Ek het vertel gesê jy moet wag. Hy reken ons genoeg tyd gehad. Die Laksman dokumente is in die hande van die KGB. Is hy seker daarvan, dokter? Kan geen twyfel aandring wees nie. Franse is woedend. Daar gaan 'n internasionale herrie wees. Maar dit ons om te wys. Niks. Want Hedda Steger se suster, sy is so min KGB as die man in die maan. Wat gaan ek vir die minister sê? Jy? Ek dacht... Wat maak jy hier? Is Krynauw hier? Wat is die kode? Stalingrad rooi, Petrograd blauw. Kom in. Ek verstaan nie. Is jy Skoppensboer? Wie? Is dit jy wat die inligting oor die laksman vir ons gekry het? Waar's Erik? Weg. Ek het 'n dringende boodskap. Kry nou ons verlaai. Landsveilige depotskantore beset. Ons moet vir Erik in die hande kry. Wag nou. Begin van voor af. Alles is verby. Hulle het my telefoon ingeluister. Ons moet hier wegkom. Hierdie plek is al ook nie meer veilig nie. Wat maak jy in elk geval hier? Ek dacht jy het oorgeloop. Ek is 'n KGB-agent. Niemand verraai ooit die KGB nie. Ek dacht jy en Krynauw... Jy het verkeerd gedink. Hy is naïef. Waar is hy nou? Ek weet nie.
Ek weet nie, meneer, hy het oor die telefoon gepraat of vlieg hy uit soos 'n blits. Maar met wie het hy gepraat? 'N man, meneer, en meneer Krynauw, as ek reg onthou. En hy is nou na Krynauw toe? Nee, meneer, ek weet nie, hy het nie 'n woord vir my gesê nie. Hy het die telefoon gebruik. Ja, skakel net 9 vir 'n lyn. Ja, ek het 'n bolle weet. Ja. Hallo, meneer Jones. Het van 11 van meneer gesê ek kontak gaan met Krynauw. Hoe weet jy dit? Ek weet, meneer. Ek dink hy is nou na Krynauw toe. Ons probeer net uitvind presies waar. Ek dink ek weet. Jones, kom kantoor toe, kom laai my op. Ja, meneer, 5 minute. Is hier de telefoon wat ik aan gebruik? Ja. Man. Waar? Hier doe ik iets. Zij voor ons genieg. Goed, blij je recht van vandaag. Alles is voorbij, ons moet vlug. Wat de duivel doen jij hier? Landsveiligheid heeft ons kantoor bezet. Ons moet hier wegkomen. Krynauw was nie op een van die lughawens nie. Dan weet ek nie waar hy is nie. Jy lieg. Hoekom sal ek vir jou lieg? Wat het gebeur? Ek het vir van 11 van die dokumente gegee. Hy het dit vir julle gestuur. Krynauw het julle bedrieg. Maar sy dokumente was eg. Omdat hy reeds geweet het julle die fotostate. En hy kon dit net geweet het as Hedda Steger hom gesê het. Dan het jy hom alles vertel. Dan is die stories waar dat jy hom alle inligting omtrent die KGB gegee het. Ek het hom niks vertel wat hulle nie reeds weet nie. Daar's geen name nie en geen detail nie. Jou minnaar is besig om in 'n lokval in te loop. Nou sal ons sien waar staan jy. 'N lokval? Jy en Bakkendorf, kom saam. As jy die KGB verraai het, kan jy maar so lank begin bid. Maar ons sal sien. Vandag sal ons weet. Loop trek aan vir jou. Laas by 'n teetuin na by die Hollewyl vierrigting ontmoet. Kans is goed dat hulle weer daar gaan wees. Maar hy vinniger man. Ek kan nie. Die boks is kapot, nee. Jy moet aan te dring op 'n beter kan. Die pool manager sê ek breek alles. Almal soek jou. Jy het my bedrieg. Ek jou bedrieg? Ja, jy's 'n verraaier. Jy het geheime dokumente aan die Russe verkoop. Die Laksman se dokumente is lankal in die hande van die KGB, Fritz. Dis verlede jaar in Parys al uit 'n weermagkluis gesteel. Al wat ek gedoen het was om hulle duplikate te gee. Was dit waar is wat soek jy hier, kon gij in die polisie toe nie? Want ek nie vir die polisie werk nie. Wat dan? Ek werk vir die eerste minister. Persoonlik, Fritz. Ek het opdrag om Skoppensboer te ontmasker. Die regering weet lankal van die bestaan van so 'n informant. Hy het toegang tot belangrike inligting. Op so 'n hoë vlak het selfs kabinetsbesluite uitlek. Ons gereken die enigste manier om hom vas te trek is om die KGB binne te sy. Landsveiligheid weet ook lank al van die bestaan van Hedda Steger. Ek het gereël dat ek na die onthaal by die ambassade genooi word. En daar het jy my aan haar voorgestel. Precies toch.
En jy het gedink dis jy wat haar 'n belangrike informant instel. Was dit net mooi andersom? Ek weet nie waarvan jy praat nie. Kom nou, Fritz. Jy is Skoppensboer. Ek? Jy is seker gek. Nee. Jy sien, ek het 'n sender in mevrou Pakendorf se telefoon laat installeer. Toe ek jou daardie dokumente gegee het, weet jy gaan na waarskie, dis 'n lokvaart. Jou huis, Fritz, was naweke 'n toeloop vir ministers, ekonome en neiberaars gewees. Jou sociale contacte is bekend. Was my opvallende dat juist jy was wat Hedda aan my voorgestel het. Sy was ook deel van jou sociale kring. Net, sy het nooit geweet jy Skoppensboer. So, jou story is uit. Jy weet te veel. Wil jy nog een moord op jou hande? Moord? Ek het net een gevaarlike misdadiger uitgeskakel. So vinnig nie van Elfien! Man, is gevaarlik. Daksman dokument aan die KGB van jou. Ja, ja, ons weet, maar jy het ook een paar vrae om te antwoord. Kom, kruid op! Skiet nou, Krynauw! Naar de radio in die kar. Hierdie ou box nooit hier uitkry. Leeg! Mag ik het in mij? Zo! Was nog in die kabel, ik zal gaan.
op, gaan skiet op. Krynauw! Begrafenis toe. Ja, seker maar moet. Hmm. Is daar niks van die skieter in die koran? Nee. Nee, gelukkig kon die baas dit uit die koran weg. Dit is dan al vir jou politieke brander gewees het. Van Elfen? Is daar niks weer van Elfen? Ja, nee dit. Redacteur sterf tragies in een motorongeluk. Kom. Ga aantrek. Alles op een einde, Nick, Krynauw. Zijn afval niet gewerkt. Er was te veel bedrog. Zij moest weten dat je dan niet gebruik kon. Ach, nee. In geval je het niet in toekomst gaat. Je was me altijd cynisch over die liefde, hè? Yep. Zoals de ziekte. Het was allemaal belicht, Krynauw. Ja. Dat is ik niet zonder reden. Zie je. Enige tijd. Als je mij weer nodig hebt, hier het bij mij te krijgen.
maar hier stil, asseblief. Wel, nieuwe identiteit, paspoort, Jacqueline, duplicie. Enkelkaartje, televeer. Nieuwe identiteit en paspoort, McDonald, salmonier. Enkelkaartje, televeer.